Al praat ek die tale van engele, maar ek het geen liefde nie. Is my woorde galmende simbale, klanke sonder melodie. Sonder liefde is ek niks. Sonder liefde is ek niks. Al het ek al die kennis, kan berge versit, sonder liefde is ek niks. Sonder liefde sal my goeie dade, al my gawes my nie baat. Dit verheug hom in die waarheid en oorwin. Goeiedag julle. So weer op 'n mooi, lekker Vrydag. Is goed om weer saam met julle te wees. Ek en my ou beertjie daar agter, ons groet julle mekaar. Groet julle vandag. En sê vir julle ons is baie baie lief vir julle. Ons is nog besig met die gedagtes rondom ons benadering teenoor mense en hoe ons na mense kan uitreik. En een van die wonderlike ervarings wat die Here vir ons gee, is wanneer die Here in ons harte kom en raak ons lief vir mense. En ons kyk so 'n bietjie na so 'n paar wenke of gedagtes wat ek wil deel uit my lewe uit. Hoe ek geleer het om mense lief te hê ten spyte van die verhoudings wat ons met mense het. Die Bybelteks waaronder die Here my siel gered het, is in Johannes 3 vers 16, wat sê God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit is die stelling wat gemaak word, God het lief en hy wil ons help. En dan net die tweede vers sê God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Vriende, die moeilikste ding vir ons as kinders van die Here is dikwels om daai gedagte van veroordeling uit ons hart uit weg te vat. Die wonderlikste ondervinding wat ek met mense gehad het, is wanneer die Here so rustigheid in my hart kom plaas en mense nie veroordeel of oordeel oor hoe hulle lyk en wat hulle doen nie, maar om hulle harte te ontdek en te besef daar's 'n mens binne in daai wese wie Jesus aan die kruis gesterwe het. My bediening het ek baie mense gehad wat in my studeerkamer gekom het wat nou nie so gelyk het soos 'n ideale Christen nie. Partykeer nou en dan was daar iemand wat onder dwelms was of gedrink was. Daar het partykeer mense by my kom sit en stap hulle in die kantoor en as hulle wild, hulle wil net beklei. Dan help dit nie mens beklei terug nie. Jy openbaar die liefde van die Here Jesus en jy ontdek dat agter hierdie persoon wat so raas, is daar iemand wat seer gekry het. As daar nou 'n saak is wat die pad vir ons oopmaak, vir mense se harte om die evangelie te hoor en liefde van die Here te ervaar wanneer ons met hulle werk en aan hulle raak, is wanneer hulle in ons oë kyk en hulle sien nie veroordeling nie. As jong, ongeredde Christen het ek nie van kerkmense gehou nie, want dis soos hulle gelyk het. Hierdie klomp sondige mense, hierdie sondige jenisse, daar op die Weskus. As die dag van die liefde van die Here Jesus gesien het daar in Rietfontein Baptiste Kerk, ek het nou die dag genoem daar by die kerk. Ek was al baie skaam oor waar ons gebly het. En die ding wat my lief gemaak het vir Dominee Willem Odendaal, as hy vir my kom optel daar by die huis en hy praat mooi met my en hy kom laai my weer af voor en na kerk, en daar by ons huis verbygery. Toe ons huis sien en hy sien waar ek vandaan kom, het sy gesindheid teenoor my nie verander nie. Hy het dieselfde gebly en so al die kerkmense wat my kom aflaai daar en vir my kom dag sê het, my vriende as hulle by my kom kuier het, hulle het gesien ons bly in haglike omstandighede. Maar hulle het dit nooit teen my gehou nie. As ek daar by die kerk gekom het, het hulle my hanteer soos enige iemand anders. My klere was nie altyd die beste gewees nie, maar hulle het my hanteer soos 'n koningskind. Dis wat my baie lief gemaak het vir die Here en vir sy mense. Is die ervaring, ons word nie veroordeel nie. As daar 'n manier is hoe aan mense moet raak en vir hulle met hulle moet gesels, mag die Here daardie veroordeling uit ons hart uit wegvat. Dat hulle selfs, al dink ek dit in my hart, dat hulle nie sal sien in my gesig nie. Maar al wat ons hulle sal wys, is die getuienis en die gesindheid van Jesus Christus. Hy kom na hierdie wêreld. Nie dat dit veroordeel sou word nie, maar dat mense gered sou word. My benadering in die liefde van die Here is, ons is daar om mense lief te hê, nie te veroordeel nie. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons U aanroep, is die Vader wat ons liefhet en die Seun wat vir ons gesterf het aan die kruis en die krag van die Heilige Gees. Dan vra ek, Here, kom neem ons mensheid en ons beoordeling weg uit ons hart uit wanneer ons met mense werk. Mag hulle altyd U gesindheid beleef. Altyd weet U is lief vir hulle. Dat ons gesande sal wees van U liefde. En Here, waar ons seer kry en waar ons verbitterd is, waar ons te nagekom word, vra ek, help ons om steeds, soos wat U dit gedoen het, U liefde uit te straal. Die liefde, Here, wat onweerstaanbaar is in hierdie wêreld. Wanneer mense saggies aan mekaar raak, saggies met mekaar praat, geduldig is, vriendelik is, wanneer ons selfbeheersing het. Kom leer ons asseblief in hierdie dag om ook te kyk hoe dat ons mense benader. Help ons, Here, dat mense altyd sal weet U is lief vir ons en mag hulle dit sien in ons lewens ook. Asseblief kom ontmoet met ons. Amen. Nou ek weet, dit is nie altyd maklik om mense lief te hê nie. As iemand nou geslaan word in die gesig, dan sê die Bybel, draai die ander wang. As daar iemand met grimmigheid na jou toe kom, dan antwoord jy hom met 'n sagte antwoord. My ondervinding in die lewe was, wanneer ons selfbeheersing toon en liefde betoon, is dit daai individu wat my te nagekom het, wat weer terugkom en om verskoning kom vra. Mag die Here vir ons genadig wees, dat ons in hierdie dag sy hande, sy voete, sy gesig, sy benadering sal wees met almal wat oor ons pad kom. Here seën vir jou so hierdie naweek tot ons volgende week by mekaar kom soos die Here wil. En mag die Here vir ons wysheid gee wanneer ons juis in die oomblik van uitdaging van ons vyand liefhet, soos Jesus vir Judas liefgehad het. Mag die Here vir ons seën dat ons die mense ook so sal lief hê. Totsiens, tot ons volgende week mekaar sien. En die beertjie agter my, ek hoor hy fluister my, hy sê ook baie groete. Totsiens, totsiens. Sonder liefde is ek niks. Sonder liefde sal my goeie dade, al my gawes my nie baat. Dit verheug hom in die waarheid en oorwin met goed die kwaad. Sonder liefde is ek niks. Sonder liefde is ek niks. Al het ek al die kennis, kan berge versit. Sonder liefde is ek niks. Dit bedek alles, glo alles, hoop en verdra alles. Hoop, geloof en liefde bly. Dit bedek alles, glo alles, hoop en verdra alles. Hoop, geloof en liefde bly. Dit bedek alles, glo alles, hoop en verdra alles. Hoop.